Kom kuier by die Kyk Net Buite Expo vanaf 30 September tot 2 Oktober en besigtig die heel nuutste in buitelewe produkte. Deel in tonne buitelewe pret en plezier met verskeie 4x4 adrenalienbelaaide activiteite vir die hele gesin. Luister na ons kunstenaars en neem deel aan die Kyk Net CP4 geveg aangebied deur Jimmy's Steakhouse Sauces. Die Kyk Net Buite Expo by Mbizi Game Lodge net buite Bella Bella. Gaan na expo.co.za vir meer.